lees saam. Die kinders sien 'n grot. Hulle hardloop nader. Ek wonder of daar 'n skat in is, sê Wim. Miskien is daar 'n geheime tunnel, sê Nadine. Miskien lei dit na 'n geheime plek. Maar toe hulle by die grot kom, kry hulle iets anders. In die grot staan 'n klomp dromme. The children saw a small cave. They ran to see it. I wonder if it has treasure in it, called Wolf. Maybe it's a secret tunnel, said Nadine. Maybe it leads to a secret computer base. But when they got to the cave, they found something else. In the cave were some drums. Kom ons lees weer. Die kinders sien 'n grot. Hulle hardloop nader. Ek wonder of daar 'n skat in is, sê Wim. Miskien is daar 'n geheime tunnel, sê Nadine. Miskien lei dit na 'n geheime plek. Maar toe hulle by die grot kom, kry hulle iets anders. In die grot staan 'n klomp dromme. Lees saam met juffrou. Ek hou nie hiervan nie, sê mevrou Arendse. Iemand moes die dromme hier kom aflaai het. Hulle is vol giftige afvalstowwe. Bly weg van die dromme af, sê meneer Jansen. Hoekom sal iemand hulle hier kom aflaai? Vra Bibi. Dis moeilik om van giftige afvalstowwe ontslae te raak, sê juffrou Nel. Dit kos baie geld om dit op 'n veilige manier te doen. Dis hoekom mense dit hier los. Ons moet die polisie laat weet, sê meneer Jansen. Hierdie dromme kan nie hier bly nie, sê mevrou Arendse. Hulle is baie skadelik vir die natuur. I don't like the look of this, said Mrs. Honey. These drums have been dumped on Green Island. They are full of toxic waste. Keep away from them, everyone, said Mrs. Johnson. Why would anyone want to dump them here? Asked Beth. It's hard to get rid of toxic waste, said Mrs. May. It cost a lot of money to do it safely, so people dump it. We should tell the police, said Mrs. Johnson. These drums can't stay here, said Mrs. Honey. They could do a lot of harm to the wildlife. Kom ons lees weer. Ek hou nie hiervan nie, sê mevrou Arendse. Iemand moes die dromme hier kom aflaai het. Hulle is vol giftige afvalstowwe. Bly weg van die dromme af, sê meneer Jansen. Hoekom sal iemand hulle hier kom aflaai? Vra Bibi. Dis moeilik om van die giftige afvalstowwe ontslae te raak, sê juffrou Nel. Dit kos baie geld om dit op 'n veilige manier te doen. Dis hoekom mense dit hier los. Ons moet die polisie laat weet, sê meneer Jansen. Hierdie dromme kan nie hier bly nie, sê mevrou Arendse. Hulle is skadelik vir die natuur. Lees saam. Skielik kom Kalla en Wim aangehardloop. Daar is 'n boot op pad na die eiland toe, sê Kalla. Daar is 4 mense in. Dit klink nie goed nie, sê meneer Jansen. Kruip weg almal, sê mevrou Arendse. Ek wil sien wat die mense gaan doen. Suddenly, Chip and Wolf ran up to Mr. Johnson. There's a boat coming to the island, said Chip. There are 4 people in it. I don't like the sound of this, said Mr. Johnson. Keep out of sight, everyone, said Mrs. Honey. I want to see what these people are doing. Die vraag is,
Hoeveel mensen was op die boot wat op pad naar die eiland toe was? Kom ons lees en vind uit. Skielik kom Kalla en Wim aangehardloop. Daar is een boot op pad naar die eiland toe, sê Kalla. Daar is 4 mensen in. Dit klinkt niet goed nie, sê meneer Jansen. Kruip weg allemaal, sê mevrouw Arendse. Ek wil zien wat die mensen gaan doen. Hoeveel mensen was op die boot wat op pad naar die eiland toe was? Daar was 4 mensen in die boot. Lees saam. Die boot stop bij die eiland en die mensen klim uit. Hulle tel een paar dromme uit die boot en dra dit naar die grot toe. Hulle kom los nog afvalstoffen op die eiland, sê mevrouw Arendse. Ek wil hê julle moet allemaal baie saggies naar my boot toe gaan. Ek het een plan. The boat stopped at the island and 4 people got out. They lifted some drums out of the boat and began to carry them towards the cave. They dumping more waste on the island, said Mrs. Honey. I want everyone to run back to my boat. Don't make a sound. I have an idea. Die vraag is, dat jy die sin moet voltooi. Hulle kom los nog wat op die eiland. Kom ons kyk wat kom los hulle op die eiland. Die boot stop by die eiland en die mense klim uit. Hulle tel 'n paar dromme uit die boot en dra dit na die grot toe. Hulle kom los nog afvalstowwe op die eiland, sê mevrou Arendse. Ek wil hê julle moet almal baie saggies na my boot toe gaan. Ek het 'n plan. Hulle kom los nog afvalstowwe op die eiland. Kom ons lees. Die kinders doen wat mevrou Arendse sê. Hulle hardloop saam met juffrou Nel na die boot en klim in. Ek hoop ons kry die boot aan die gang, sê juffrou Nel. Anders weet ek nie wat ons gaan doen nie. Dink juffrou, die mense is gevaarlik, vra Kalla. The children did what Mrs. Honey told them. They ran to the boat with Mrs. May and climbed in. I hope the boat will start, said Mrs. May. If it doesn't, I don't know what we shall do. Do you think those people are dangerous? Asked Chip. Die vraag is, wat vra die kinders vir juffrou Nel? Kom ons lees en vind uit. Die kinders doen wat mevrou Arendse sê. Hulle hardloop saam met juffrou Nel na die boot en klim in. Ek hoop ons kry die boot aan die gang, sê juffrou Nel. Anders weet ek nie wat ons gaan doen nie. Dink juffrou die mense is gevaarlik? Vra Kalla. Wat vra die kinders vir juffrou Nel? Die kinders vra of sy dink die mense is gevaarlik.